Christuskindjie, moenie dink jy is hardstaf nie. OK? Met woorde soos wat jy gebruik, ef dit, ef dat. Moenie so trots wees daarop dat jy Suid-Afrikaner is nie. Jy maak vir geen Suid-Afrikaner trots nie. Nou weet jy hoekom ons alle jare vir apartheid betaal het, vir mense soos julle. OK? Gaan terug Suid, moenie terug gaan Suid-Afrika toe nie. Bly in die buiteland. Hulle kan jou beter gebruik daar. Bye.